Dames en here, nou kom ons by lot 135, 135. 'n Pragtige stuk delwersapparaat. En wie sê vir my die eerste bod is? Want ek het 'n bod daar gehoor, meneer, 20 pond, meneer, hoe kan jy die ding vir 20 pond wil koop? Die ding is minstens 30 pond werd. Kom ons begin by 30. Wie gee vir my 30? Ek het 30 pond. Ek het 30, ek het 31, ek het 32 daar. Ek het 33 pond, ek het 34 pond, ek het 34 en 'n half. Ek het 34 en 'n half, ek het 35 pond, ek het 36 pond. 38 pond toegeslaan aan die meneer met die bruin baadjie. Hy was nog lekker besig. Nou ja, wie gaan vir my 20 pond offer op hierdie kas? Hier gaan ons aan, dis die volgende lot. En ek het 20 pond. Ek soek 22 pond, ek het 22 pond. Ek soek 23 pond, ek het 23 pond. Ek het 24 pond. Ek het 24 pond, ek het 25 pond. Ek het 26 pond. Ek het 27 pond, ek soek 27 en 'n half, ek het 27 en 'n half pond. En nou ja, dames en here, hier kom ons nou by die laaste lot van die dag, lot 140 140. Soos jy kan sien, dis 'n puikstel delwersapparaat. Daar het julle almal die dolly, daar is die sif. Kyk net daar hoe lyk daai pan in pragtige grawe. Nou ja, dames en here, wie gaan vir my 'n bod hierop maak? U sê 20 pond, 20 pond, meneer. Hoe kan jy die ding vir 20 pond wil koop? Wie gaan vir my 30 pond gee? Ons begin by 30 pond. Ek het 'n bod vir 30. Ek het 30, ek het 32. Ek het 33, ek het 34. Ek het 35. Ek het 35 pond. En ek het 36 pond. En ek het 37 pond. Is daar niemand meer as 37 pond nie? Ek het 38 pond daar. Ek het 38 pond. Niemand meer vir 38 nie. Doe nou, maak toe nou.